In die communities wat ons in lewe, call a spade a spade. Ons die tipe lewe wat ons lewe, drug infested, gangsterism, drugs, moeders, julle is die glue van society. Wat julle opgee om society te same te hou. Wat julle opgee om 'n familie te same te hou. Een en elke moeder hier binne. My hoed is af vir julle. Julle is die glue en die backbone. So dis 'n dedication aan almal die moeders. Want ons weet hoe gaan dit in ghetto life. Mooi luister na en vat nou. Gaan uit aan al die ghetto moeders. Hulle sal saam jou lag, alles hulle hartseer is. Hulle sal jou dinge vir jou doen, alles hulle niks lus. Maar die dag hulle meer daar is, sy gaan daar mis. Glo my, sy gaan daar mis. Moeder huil, stop die trane, kind perform in die kamer. Karakter piece, wat hy ja, met weer gesteel het, vet, skaamte, blind gevang, die drugs. Hy het sy so beat. Hy lewe in sy wereld vol sy lieg, geen bedrieg, geen hy bring sy mense af. Die dinge wat hy doen, dis plan droom op toekoms, maar hy staan in sy skoen. Maar moeder staan ek sterk, sy vat alles na God. Sy dra trane uit gebed, sy baie op haar bord, sy staan soos 'n ma. Sy het net die goed, maar sy kan dit aan dat kan lyk, hy verkloek. Kan lyk, hy net soek voor hy dood op die hoek. Want ek ken al sy naam, dis geskrywe in die boek. Moeder huil so die trane van gevoel in die kamer, drank wat de jaren weer gesteel, dat skap een bed, dis diep. Haar hart is swaar, maar wat is die wêreld sonder liefde van 'n ma? Nou, as dinge nie lekker is met jou en jou ma nie, maak reg my naam. Trita, Trita soos elke dag haar laaste is. Want weet jy hoekom? Elke dag kan jou moeder sy laaste wees van die Here. Nou wat trane val harder, haar hart raak swaarder, maar al wat sy het is haar genade van die Vader, van haar gebede raak kragtig. Sy hou aan langer, hy glo in verandering vir af van trane. Hy is 'n ou in die straat, maar die huis is hy het nou. Al wat ek kan dink, maar roep hy sy net vol. Hy glo in sy manskap, so hy sê sy getuies. Toe hy gaan maak toe mami dat so gaan hy vuil is, so gaan hy vry is, skoon maak waar hy vuil is. Nou waar hy getuies, klop hoog aan lui is. Hy neem hom met die seepels en die wêreldvroete op. Hy staan met die manne, maar hulle bloed is vergroot. Mami altyd daar, maar nog altyd gestoot. Elke aand op haar knieë, dat hou hom van sy dood. Maar hy sal nooit waardeer, sy liefde wat sy maak tot die dag van sy paas. En sy is nie meer daar, maar sy hou aan, hoe meer langer op haar knieë, lang trane, vra vir God tot verander, wanneer gaan het ooit kom, gebed is diep, haar hart is swaar. Wat is die ghetto sonder liefde van 'n ma, want sy hou aan, hoe meer langer op haar knieë, lang trane, vra vir God tot verander, wanneer gaan het ooit kom, gebed is diep, haar hart is swaar. Wat is die wêreld sonder liefde van 'n ma? Want hy is 'n daily struggle vir majority van ons ghetto moeders, man. Hulle gee moed, hulle hou sterk, hulle gebed is diep, hulle hart is swaar. Maar sê julle vir my, wat is die wêreld sonder 'n liefde van 'n ma? Jo! Woe! Nou die net sê ek, ons almal weet mos van Jocelyn, man. Nou ek, as jy net hier om problems te bring nie, man. Ons almal weet hoe ons lewe, ons almal voel hoe ons lewe. Maar somehow wil ons mense net hulle oë oopmaak nie. Die dinge wat verkeerd is, wys wat hulle follow. Ja, ek is 'n artist, ek word baie hater genoem. Om straight talk, as ek aan 'n artist dus vir die music wat hulle oop bring. Die music wat hulle bring, kyk jou kind se verhouding. Dan kyk julle waar vandaan kom my lifestyle. As Iris die music wat hulle follow, ek call a spade a spade, 'n ouer wat 'n swak voorbeeld is. Vandag se ouers kry jy sommer mos moeders wat dans op songs soos as jy moeg is van doggy, kan jou tannie kom. Groot vroumense wat TikToks maak op sulke tipe songs. So which means sy is tevrede dat 'n youngster jou dogter seks en daar hy vir jou. Want as jy nou op TikTok gaan, dan is die TikToks wat jy sien, het moet mos naad wys. Het moet mos holle skud. Nou sien hulle waar vandaan af kom die influence. So ek is net nie hier om van die negativity te praat nie. I'm here to bring the solutions op. Almal ken van Jocelyn? Feel the witness. Waar het gebeur met nou? Die dag tyd ons mense te samekom. As vir skandal en skinder. Dan kom ons te same. Maar praat van die regte dinge, dan staan ons op wipklippe. Die min wat staan is te min, hulle word uitgeroei. Maar ja, I'm not just here to bring problems, I'm here to bring solutions too. Is iemand buiten blokken in elkaar? Ja, dat is het. Matter if it's going to make Daar is iemand die te or what, it's your obligation, your Het is almal se obligation. of this country. Almal lewe in die. Ghetto life is donker, elke dag het woorde. Dagschoten af die pad en niks, maar my life is sat. Tranen, hartseer, nog modder, hoeveel meer. Wie gaat staan, wie gaat hier staan? Samen moet probeer die dinge wat je trekt, moet ons stop en prevent. Môre raak die pers op social media trend. Ons waar ons raak so swak, waar ons kop ons siel. Ons lewe vir die wêreld en die dinge wat families like we live in the days. Ons Sodom en Gomorrah, hoe skrif is revealed, en is het leg versloten, seeking out the leaders. Guidance for blessings, preachers. We staring into mirrors, seeing the features. Lonely souls on earth, we sent for since birth. What your soul is worth, women love it in the reverse. But my mothers keep your head up when it's on, it's on. We love it in the crazy world, we're on, stay strong, 'cause it's truth against reality. Our ghetto mentality, look how we love it, I call it insanity. En nog een light die dood, gerape of vermoord. Jocelyn is een kidnap, back zonder spoor. Our ghetto mentality, look how we love it, I call it insanity. En nog een kind dood, gerape of vermoord. Jocelyn is een kidnap, back zonder spoor. Wil die kinders met die leaders, maar waar die kleren? Op TikTok of Facebook, so waar is die guidance? Op de eindname kort, want hy suffer in silence. Die pressure raakt te veel, hy hou alles private. Nou daar is die kind, sy word elke dag geboelie. Wil iets sê, maar dis in die vriendelik sy silly. Sy wil opstaan, maar sy het nie genoeg willie. Sy suffer elke dag en niemand het benullie. Waar is die mense wat moet protect? Onze kinders raak weg, hulle word neglect. Almal point vingers naar de jy, dis ek. Everyone's to blame, ons moet het accept, want die kinders word gespoil. Alles by die hand, niemand sê jou niks, al die achterkant. More is the problem, jou kinders word beskof, maar sy maak aan die kind swak. In die wêreld is rond against reality, a wereld mentality. Look how we live it, I call it insanity. En nog een light te dood, gerape of vermoord. Jocelyn is een kidnap, back zonder spoor. Cause it's truth against reality, a wereld mentality. Look how we live it, I call it insanity. En nog een light te dood, gerape of vermoord. Jocelyn is een kidnap, weg zonder spoor. Onze plek is gesmet. Onze plek is besmet, met guns en violence, onze plek is besmet. Onze plek is besmet, met drugs en violence, onze plek is besmet. Onze plek is besmet, met drugs en violence, onze plek is besmet. Onze plek is besmet, met drugs en violence. Mense, as almal se responsibility nie. Nie net die polisie, nie net die government nie. Ons never complain van die government. Hulle worry nie oor ons nie, man. Ons never complain oor die boere. Hulle worry nie oor ons nie, man. As up to ons, een en elk van ons is ons hier staan. Hy daarvan, jou kind is my kind, is alles van die verlede. Almal hy principles wat eintlik dinge regmaak, is uit by die deur het. Ons moet dit terugbring en ons moet saam staan as een. Dat is die enigste way vorentoe. Streets, dankie mense. Tot ziens.